Mariko Mens uit The Illustrated Bosman deur Herman Charles Bosman. Ons het oor die fossiel gepraat wat in 'n diep skeur van die Molopo rivier deur Dr. Van Bilou, die befaamde paleontropoloog, ontdek is. Dr. Van Bilou het daarop aanspraak gemaak dat wat hy gevind het die oorblyfsels van die eerste mens was. En ons het gesê dat dit vir ons aan hierdie kant van die Dwarsberge besonder voordelig gaan wees. Vooral omdat Dr. Van Bilou ons gekomplimenteer het deur sy ontdekking die naam Mariko Mens te gee. Die vooraanstaande professor het alreeds op die draadloos 'n praatjie oor die Mariko Mens gegee, waarna Ad Nodee geluister het. En die skoolmeester, Jong Vermaak, het 'n artikel oor die Mariko Mens in 'n wetenskaplike tydskrif waarop hy ingeteken het gelees. Die professor het sy fonds te voorskyn gebring deur die eenvoudigste gereedskap waaraan jy kan dink te gebruik, het Ad Nodee ons meegedeel. Net 'n alledaagse stok om mee te gawe en 'n eenvoudige handbuiltjie. Klink of die professor homself 'n bietjie van 'n steentydperk oudheid is, het die skoolmeester opgemerk. Deur daardie soort gereedskap te gebruik. Niemand het gelag nie. Toe sy grap nie eens byval gevind het nie, het die skoolmeester bygevoeg dat die belangrike ding as gevolg van die ontdekking was dat die Mariko mens nou sy plek langs die Piltdown mens en die Neanderdaal mens aan wetenskaplike sirkels reg oor die wêreld sou inneem. Daar waar die vraag oor wie die eerste mens op aarde was, bespreek word. Dit was 'n inspirerende gedagte, dat die Groot Mariko die voorvaderlike woonplek van mensdom was. Dat hier in die Dwarsberge die eerste mens miljoene jare gelede geringer as enige onbeskaafde barbaar sy moeisame opwaartse vooruitgang begin het, het die skoolmeester gesê. Yuri Stein het gesê dat sover as wat dit hom aangegaan het, hy nie so baie van daardie geringer as enige onbeskaafde barbaar deelgehou het nie. Vooral omdat die professor besluit het om sy ontdekking Mariko Mens te noem, het Yuri Stein gesê, en vinnig vir Chris Welman geknipoog, wat die skoolmeester nie raak gesien het nie. Ja, dis waar, het Chris Welman al kuchende gesê, en ook sy linker oog toe en oopgemaak, te vinnig vir die skoolmeester om dit te sien. Ek moet sê, ek hou ook nie daarvan nie. Om 'n onkundige skepsel soos daardie, die Mariko mens te noem, dis die soort van ding wat ons Mariko plaasboere 'n slegte naam gee. En ons wil ook nie 'n slegter naam hê as wat ons reeds het nie, was Chris Welman se mening. En kyk nou net wat daar gesê word oor die feit dat die professor die Mariko mense oorskot in 'n sloot gevind het, het Yuri Stein aangegaan, terwyl hy amper geproes het van die lag by die gedagte
oor hoe hy en Chris Wellman met jong vermaak die gek geskeer het. Mense sal dadelijk begin dink hoe ons van so 'n lae afkoms is, dat wanneer 'n persoon sterf, sy familie hom nie 'n ordentlike christelike begrafnis kan gee nie. Hulle gaan net uit en gooi hom in die eerste sloot wat hulle sien. Die volgende ding wat hulle sal sê, is dat die Mariko mens begrawe gewind was met 'n kleipot langs hom en krale ook. Teen hierdie tyd het Gysbert van Tonder ook gesnap wat aan die gang was. As dit 'n bietjie van 'n gek skeerdery ten koste van die skoolmeester was, nou ja, hy sou nie omgee om ook daaraan deel te neem nie. Fronsend oor die suggestie dat Poesman begrafnisplegtighede saamgevoeg word met die Mariko mens, het Gysbert van Tonder aangekondig dat hy liewer in die veld sal lê en deur wilde diere gevreet word as om begrawe te word in ooreenstemming met die Boesmans godsdienst. In die eerste plek, wat sal my kinders daarvan dink? Wat ek bedoel is, wanneer ons mekaar in die hiernamaals ontmoet, en dit word bekend dat ek, in ooreenstemming met die Boesmans godsdienst begrawe is, wat dan? Of vat die pastoor van die apostoliese kerk nou, hy wat ek van aangesig tot aangesig gesê het, hoe onchristelik sy nagmaaldiens was, na ek deur die venster van sy kerk ingeloop en dit gesien het. Ek kan my net voorstel, hoe 'n skewe bek hy vir my sal trek, as ons mekaar in die hiernamaals ontmoet. Met my wat onder 'n half maan en met 'n blou geverfde volstruiseier begrawe is. Ek sou voel asof ek in die hiernamaals rondloop met niks anders aan nie as 'n sterdriem. En omdat dit vir hom nie moontlik was om sy gesig so ernstig te hou soos die apostoliese kerkpastoor se nie, het Gysbert van Tonder uitgebars van die lag. En toe het hy voorgegee, dat hy maar net gelag het oor die teenstrijdigheid van die gedagte, dat hy homself 'n Boesman se wilde kat lendedoek sou dra. "Is dit nie skreeu snaaks nie?" het hy gevra. "Die gedagte dat ek 'n stertriem in die hiernamaals dra." Toe niemand geantwoord het nie, het het Gysbert van Tonder maar ietwat bek af laat voel. Dit het gelyk of dit nie 'n goeie middag vir grappe was nie. Al mense wat gelyk het of hulle hulself geniet het, was Juri Steyn en Chris Wellman. Hulle het 'n rukkie daarmee aangehou en verspotte goed gesê, oor hoeveel skande die Mariko mens aan die inwoners van die Dwarsberge area gaan bring, en hul best probeer om ernstig te klink. Reg oor die wêreld sal mense dink dat ons nie eers genoeg weet hoe om 'n ouderling te kry, om 'n paar woorde langs die graf te sê nie, het Juri Steyn aangekondig. Wat is al hierdie gepratery oor begrafnisse en sulke goed? Het die skoolmeester hulle met 'n ietwat verwarde gesigsuitdrukking in die rede geval. Dis nie asof die Mariko mens nou die dag gesterf het nie. Na 'n lang en pynvolle siekte, wat hy met groot geduld gedra het, 'n geduld wat
een voorbeeld van allemaal in die dwarsbergen was. Hij het niks te doen gehad met enige een wat nou hier leef nie. Ek kan dus nie verstaan waarom jylle van hom praat, asof jylle amper sentimenteel oor hom voel nie. Dis daarom miljoene jare gelede, sedert die Mariko-mens op aarde was. Dit was toe Julie Stein in sy woorde stik en begin sê dat dit was wat alles treuriger gemaakt het, dat dit tot jong vermaak deurgedring het, wat Julie Stein en Chris Wellman in die mou gevoer het. Die schoolmeester was vir 'n paar minute diep in gedagte. In elk geval, dit is soos volg, het hy uiteindelik gesê. Ons weet dat dit vir ons baie voordelig kan wees in hierdie buurt, om die Mariko mens te hê. Hy gaan ons streek wêreldberoemd maak. In radiopraatjies en korante, in lesings en proefskrifte, en teksboeke, waar die Neanderdaal mens en die Piltdown mens ook al genoem word, sal oor die Mariko mens ook gepraat word. Nou, dis daarom vir jou iets, nie so nie? Nogal 'n bietjie van 'n prestasie vir 'n Suid-Afrikaner. Dink julle nie so nie? Jong Vermaak het egter besef dat 'n sekere mate van jaloesie by hierdie dinge kon insluip. Selfs die wêreld van die wetenskap het nie heeltemal die betreringswaardige gees van partydigheid vrygespring nie. In die departement van onderwys byvoorbeeld kon 'n man wat slegs 'n derde klas onderwyssertifikaat het, in 'n A-pos aangestel word, oor iemand anders sien, wat uitstekende akademiese kwalifikasies gehad het, maar wat net in skryfbordwerk gedruip het. En ek sê nog steeds, het Jong Vermaak aangekondig, terwyl hy as het ware tussen hakkies gepraat het, gee my 'n stukkie kruit wat skryf, en 'n skryfbord esel wat nie agteroorval die oomblik wat jy daaraan raak nie, met die departementsexaminator wat direk daarna rondspring en sy een voet vashou, dan sê ek nog steeds dat my skryfbordwerk net so goed as die volgende ousin is. Dit het gevoel dat het van beter smaak sou getuig, wat Jong Vermaak betref het, as hy homself daarvan weerhou het, om die sluier te lig van dit wat tot dan toe weg van die starende openbare blik verberg was, namelijk die omstandighede aangaande die lae punte wat hy in een van sy vakke, wat hy vir sy onderwysdiploma geneem het, behaal het. Ek probeer net verduidelik, het hy voortgegaan, en sodoende die hakkies op 'n ietwat selfbewuste manier gesluit, dat daar in die wêreld van die wetenskap best moontlik vooroordeel jeens die Mariko mens sal wees. En net omdat hy so goed is, sal hulle kwaadgesind teenoor die Mariko mens wees. En dus sal hulle soms nie sy naam noem, wanneer hulle dit behoort te doen nie. Sê maar, wanneer hulle die Neanderdaal mens of die Piltdown mens sy naam noem. Hy is iets besonders, ek sê julle, hier die Mariko mens. 'N aanspraakmaker om die eerste mens te wees, loop die Mariko mens wraggies waar die Piltdown mens kaf. En wat die Neanderdaal mens betref, hy kan nie eers op die been kom nie, wat nog 2 bene en hande om op te staan.
wat ek glo die Mariko mens inderdaad kon doen, as die waarheid maar net bekend was. Dis so goed ek dink die Mariko mens is. En so is dit verstaanbaar, dat daar wetenskaplikes sal wees, wat jaloers op die Mariko mens sal wees, en hulle sal met minachting van hom praat. Hulle hou nie daarvan om te aanvaar dat hulle Neanderthal mens reusachtig groot geword het, maar dat hy in 'n dwergie verander het, toe die Mariko mens op die toneel verskyn het nie. Op die toneel verskyn, al lopende hande viervoet en selfs met sy mond half oop van verrassing. Daar sal wetenskaplikes wees wat in deftige plekke sal huiwer om te erken dat hulle wel van die Mariko mens gehoor het. En alles net omdat hulle dink dat hy 'n bietjie afstootlik is. Almal verwag natuurlik dat die eerste mens 'n bietjie te aards sou wees. Maar wanneer hy deur en deur aggressief optree, soos dit lyk asof die Mariko mens moes gewees het, wel, dan kan jy verstaan dat hy hele klomp wetenskaplikes nogal heel hoogwaardig gaan wees op die manier hoe hulle hom gaan hanteer. Vooral as hulle aan die toekoms van hulle troeteldier, die Neanderthal mens, dink. Of hulle ander troeteldier, die Piltdown mens. Sy loop aan, en voor hulle weet, sal die Piltdown mens sonder werk sit. Hy sal op die sypaadjie wees, bedelende vir 'n sukspens vir 'n drankie. Onnodig om te sê, maar die manier waarop die skoolmeester dit toe uitgedruk het, het alles anders laat lyk. As daar vooroordeel teenoor die Mariko mens gaan wees, bloot omdat hy van hierdie kant van die Dwarsberge afkomstig is, wel, dit sal ons nie verdra nie. Dis al. Ek sal graag wil weet wat er reg hulle het om die Mariko mens te verfoei, het Yuri Stein gesê. Solank as wat hy sy bes gedoen het, terwyl hy gelewe het. Dis wat ek sê. Alles net om een van daardie, wat is hulle nou weer, te kan op hemel. Die Neanderthal mens, het die skoolmeester gevra. Die Piltdown mens? Ja, het Yuri Stein gesê. Daai ouens, twee uitlanders, immigrante, dat 'n Mariko gebore man vir hulle vermetelheid moet staan, wanneer hy net so goed is. Die punt, het die skoolmeester gesê, oor die Mariko mens, was nie net dat hy sy bes gedoen het nie, maar dat hy baie beter presteer het as enige een van sy naaste mededingers in die kompetisie om as die eerste mens erkend te word. Na gelang van die vorm van sy skedel, kon jy sien dat die Mariko mens al die teenstanders tot by oom Duintjie in die kalverhok opgedons het, wat betref die swakheid van sy harspan. Dit was al te jammer dat die Mariko mens soveel swakker van begrip as die Piltdown mens was. 'N jammerter vir die Piltdown mens se kans om as die eerste mens erken te word, dit wil sê. Niemand, maak nie saak hoe primitief nie, het enige kans om as 'n superieurder menslike wese geklassifiseer te word nie, terwyl die Mariko mens die hele tyd in die agtergrond geskuil het. In die agtergrond gesluip het, kon seker 'n juister manier wees om dit uit te druk.
Dit was een gewichtige gedachte, het die schoolmeester gesê, om die Mariko mens, soos ons hom geken het, te bepeins. Die Mariko mens wat homself in een staande positie stut, met behulp van sy knekels en sy wenkbrauwe hoog opgelig en sy kakebeen wat een hele paar duim verder voor en toe uitstaan as die Neanderdaal mens sy kakebeen. Die Mariko mens in daar die besondere lichaamshouding besig om na een planeet te kyk. Dit laat een mens dink, het die schoolmeester gesê. Gysbert van Tonder was die eerste tot wie dit deurgedring het, dat in al hierdie lang gerekte goed wat hy gesê het, die schoolmeester maar net sarkasties was, vanwee daar vroeger met hom die gek geskeer was. Maar ek sê nog steeds, het Gysbert van Tonder hardnekkig verklaar, met al hierdie twak wat gepraat is, sê ek nog steeds, dat as dokter Von Below weet wat vir hom goed is, sal hy hierdie deel van die dwarsberge vermy. Ons sal nie twee keer dink om hom uit hierdie plek uit te skop nie. Hom en sy vervlakste Mariko mens hier uitskop. En om te sien wat een van die twee die vinnigste wegkom. Wat ek nie kan verstaan nie, is die vermetelheid van hierdie wetenskaplike. Grauwe handvol bene op en noem hulle die Mariko mens. En praat dan van hulle, asof hulle amper hanne vier voet loop, en oor een swak haarspan beskik, en een kakebeen soos een gorilla, en dit is een noukeurige beredeneerde verhandeling, het die schoolmeester gesê. Ek het dit gelees. Omtrent die enigste beledigende ding, het Gysbert van Tonder opgemerk, wat hierdie wetenskaplike nie oor die Mariko mens te sê het nie, is dat die Mariko mens ook een skeeloog het en linkshandig is. Dit was een van daardie dae, toe oupa Becker ietwat dower as gewoonlik was. Hy het net een deel van die gesprek gehoor en gevolg. Die eerste mens in die Mariko, het oupa Becker gevra. Jy bedoel seker die eerste wit mens. Wel, dis Lou Kombrink. Lou Toukies het ons hom in die ou dae genoem. Dit was sy gewoonte om ietwat vooroor gebuig te loop. Nou, wat's dit? Nie sy baard nie. Dis die manier wat sy kin vooruitsteek. Lou Toukies. Natuurlik leef hy nog. Hy woon in die berge en het ander kan die dwarsberge. Wetenskaplike? Wel, ek sal daarvan hou om te sien wat Lou Toukies met een wetenskaplike doen. Wat aan mense sê, hy is dood. Ek sal dit graag wil sien. Dis al.